sleg van... Nou, Bossie, shut up, liever. Nou, nou ontstel jou. En dan flesje jou weer. As Fanny beweeg, hoor ek muziek. 1000 viole. My oor staan stokstijf, onder andere. Ek gaan stort. Poppy is ook lief daarvoor om haar sinne te eindig met de deur wat klap. Ek dink, die ou wat de deur uitvind, wat nie kan klap nie, sal oornag een miljonair wees. Wat dink jy? Hoe lyk Bobo in een stort? Water wat oor haar haare spoel, kaal lyf, vol skuim, sop nat en seep glad. Nou trek sy my aandag af. Mens kan nie aan ander goed dink as jy moet werk. Ek sê dit gereeld. En nou moet ek weer van vooraf begin tel. Vrouwmense gaan my nog mama om te immigreer. Ja, maar waarheen? Is net praat. Hoeveel mense ken jy wat al gesê het, nou gaan ek immigreer? Baie. Baie. Maar hulle doen het nie. Precies. Hoekom sal ek nou in een wildvreemde land soos een wildvreemde gaan voel, terwyl ek hier in my eie land in die gemak van my eie huis soos een wildvreemde kan voel? Ja, dinge het ook so verander. Nigel is nog hier, maar Suid-Afrika het geloop. Ek betaal nog steeds deur my ore belasting. En wat kry ek daarvoor? Ek word behandel soos 'n illegal alien. Jy liever jou medical aid, klomp kop. Frikadel, as jy so met die versekeringsou praat, kan jy nie juist verwag dat hy uit sy pad uit sal gaan om jou te help nie. Ek wil nie, hy moet uit sy pad uit gaan nie, ek wil net hy met sy werk doen. Dis wat ek bedoel, jy interfereer nou met sy daaglikse routine, van koerant lees, thee drink en die kantoor se dartskompetisie. No problem. As ek elke maand my premie betaal, dan is alles hunky-dory. Maar sodra daar ys is, dan is daar 110 klousules in die polis wat eers nagegaan moet word. My pa was reg. Hy het altyd gesê, what the large print giveth, the small print taketh away.